by nog 'n uitsending van Stoom saam met Oom Omsit. Coach, hoe gaan dit daar? Hallo Omsit, dit gaan goed, dit voel net vir my as ons 2 weke te lank gewees, van geen kompetisie. Ja, soos ons nou al almal weet, verlede week was daar geen rugby in die Oorbergie, behalwe die vroue en Holland, Cavaliers wat gespeel het. En dit is was 'n besluit wat die Holland IBK geneem het, om vir Res Benny van Rooi te ondersteun by die ingang van sy vrou. Ja, daar was heel wat kritiek en mense wat vir dit was en teen dit was. Maar soos ek altyd vir mense sê, aan die einde van die dag is daar 'n liggaam, en hierdie liggaam is Holland Rugby Unie in die geval. En 'n mens moet maar die besluite van die bestuur moet jy respekteer, want tog het jy die klub het hulle daar geplaas, en ons weet nie wat die rede is en hoe hulle daar gekom het nie. So ja, hier van Stoom saam met Oom Omsit se kant af, wegens sterkte om Benny. Ons is baie dankbaar dat alles goed afgeloop het. En ja, dit is nie 'n maklike pad nie. Ek self het my vrou verloor tyd terug. So ek weet waar dit is. Dit is 'n moeilike pad. Maar ja, van ons kant af wegens seënwense, en ons hoop en vertrou dat die Here ook vir oom in hierdie moeilike tyd wat voor lê op 'n besonderse wyse en op 'n besonderse manier sal ondersteun en ons kraag. Coach, ja, dit was maar 'n stil naweek. Dit was stil, basketball games. Maar wat, ek het eintlik vir my plakkaat gemaak vir vanaand. Toe vergeet ek die goed by die weer. Kan ons sit nou dit glo. Eerste plakkaat staan nommer 1, gemeenskapskap. En ek het 'n bietjie met 'n klub gehad gesels, hoe jy's oor hierdie ding. Jy's met die manne op, ons nog nie eintlik speel nie. Ons het verlede week gepraat met TC United wat toe 'n massive familiedag gehou. Hulle het 'n teambuilding ding aangehaal. Ek moes dit vertel, die teambuilding. Die Saterdagoggend het die manne van hulle oets af tot by hulle varkworsies en bakbrood omsit. Dit was 'n fees. Toe is die manne daar vanaf uit en toe sit braai die middag. Die aand het die manne geselligheidjie gehad. Daar was huise geboek, alles. En na die geselligheidjie toe ja die manne mekaar rond en dit is dan. Toe wat die teambuilding is die teambuilding. Ek weet nie hoe effektief. Ek lees dit nou so aandagtig, maar toe dit nou kom by dat die manne mekaar rondgejag het, dan is dit dink aan die geval daar so ongenaal. Hoe hulle reis gesend en dan en die ou daar met die test rondgelê. Ja. Minister Bruckels, goeie idee, familiedag. Maar ons eindig het ons daar nou nie so nie. Daar was dit. Hoe het jy so gekom, meneer Bruckels? Ek weet nie wat op die dat hulle sê, die manne is op en af in die straat gejaag. Ek weet nie nou of die klubspelers is onder mekaar nie, want ek kan nog nie sê nie, maar die teambuilding, maar Ek dink die manne het dit seker. Hulle moet opdraf, hulle moet die rugby gaan speel. Ja. Seker ook maar ons hou sommer saam met die familiedag 'n atletiekdag. atletiekdag, man, Ons kyk wie die vinnigste 100 meter kan. Ja, nee. Maar en ons sit kyk die gemeenskapskuld is redelik stil. Hulle het ook nie baie games wat hulle nou speel nie. En dit bring my juist by die streek uit daar. Ek het 2 klubs genader en gevra, manne, wat maak julle? Nou, in die Oeverberg 1, as hulle net 8 span, dan wil sê hulle speel net 4 games. Nou sê die manne vir my, hulle het nou, het is nou 3 weke sê hulle, waaraan eintlik manne op die oefenveld te sien. En dit maak nou dat die manne se fiksheid afneem en dit maak nou dat die hele die coaching panel, die manne raak ook nog bietjie mismoedig want die manne kom nie uit die kyk, dit maak ons nie saak nie. Dinsdag die coach Bravies.
Al is daar nog 5 man. Donderdag is daar 10 man, maar is 10 ander man. Maar die coach moet dan wees. So, die manne raak 'n bietjie mismoedig en die manne het toe gesê, maar hoe vat ons die, hulle wil die voorstel maak dat hulle nou in die Oeverberg 2 is daar 9 spanne. Gooi het by mekaar. Dan is daar 17 spanne en die manne speel 8 wedstryde, is baie na aan jou groot uitdaag en baie na aan jou groot uitdaag se totals. En die manne reis met manne te Oeverberg. So die manne voel, kyk, om 4 games te speel en dan baie te lê vir 2 maande amper, is nie vir hulle eintlik lekker. Ja, dit is maar daai logistieke goed wat ek reken. Ek dink ons het die antwoorde vanaand is ook in hierdie. Hulle moet dit maar opneem met Boland en miskien 'n voorstel op die tafel gaan lê by Boland. Maar jy sien, dit vir my is daar 'n bietjie veel meer as net die spelers verstaan wat die opdaag coach het. Vir my gaan dit weer terug na dissipline. Jy's 'n rugby speler, die seisoen is mos op, dit mos aan. Jy het nou klaar gespeel, so jy lê nou by. Maar nou moet jy mos juis by die oefenveld sodat jy saam met hy coach kan werk om miskien 'n paar nuwe moves uit te werk, bietjie te werk en fiksheid en dis meer. En dan die ander ding wat ons nou net ons het so lekker gelag oor Test United. Miskien moet klubs maar 'n bietjie uit die boks uit ding verstaan en vir hulle self sê, okay, daar gebeur nou niks hy Saterdag nie, maar kom ons hou 'n familiedag. Ons hou 'n familiedag. Yes, En laat die 2 spanne miskien met mekaar speel, soos 'n tipe van 'n friendly. Omsit, dit bring my juist by die ander klub wat ek genader het. Strydbaai. En die Strydbaai se bestuur het besluit, amper 2 maande is niks doen nie. Kom manne, ons moet die manne by mekaar hou. Toe die manne nou 'n naweek uitgesit, 17 tot 19 Mei. Volgende week. Ja, en dit begin met 'n fun day, die 17. Daar's 'n fun day wat hulle aan die gang het. Daar is karre kompetisies, daar's rugby wat die manne onder mekaar speel, sewees. Daar's Legends rugby. Ons kan seker daar inval ons toe, ek weet nie, maar daar's Legends rugby en daar's Kids rugby en tatsies wat gespeel word, maar omsit die manne van haar toegangsfooi en meneer en my juffrou Strydbaai rugby klub. Maar dis 'n Vrydag aan. En die Saterdag? Die Saterdag omsit, het ek net goed die ding het nou gelok. Amper soos 'n getier se tande lok het my vinger nou gelok. Maar die Sondag is daar 'n dankdiens. By die veld self, op die sportgronde. Nie 'n keer nie, daar by die sportgronde. En dan is daar natuurlik, die manne gaan daar in die Saterdag omsit. Daarokie ding. Potjie kos kompetisie. Elke span het hulle eie deelnemers. En daai manne gooi in 'n pot. En jy een pot het met daar 15 maaltye kan kom. Ek weet nie hoe groot pot is dit nie. Is seker 'n blespot. Is seker, ek weet nie hoe groot is so 'n pot nie, maar is 'n pot. 15 maaltye en dan sal die klub gee vir die manne hulle dromme en die braaihout en elke pot se toegangsfooi is R50. So die klub het 'n naweekfondsinsameling. Alles word gebaseer en gesentreer rondom die 2 spanne. Die manne het modeling, karre, dis dorpkarre en opkarre. Ek weet nie wat 'n karre en op en af, maar dis 'n dorp te goed. En die manne se karre word geref en donuts, dit word verkoop ook al. Maar ek kan donuts maak. Dis nie die donut wat hulle in die pad maak nie. Nee, dit kan die donuts word verkoop ook. Nou en dan is dit ons nou die Saterdag die braai vir die potjie. Sondag 'n diens op die veld. Ja, maar coach, is hulle nie hierdie jaar 30 jaar ook nie? Ek kan nou nie Is sê dit nie miskien ook maar deel verstaan van hulle opbou na hulle fees op hulle 30 jaar. Ek weet, hulle het mos so 'n paar weke terug het hulle mos so 'n tipe van 'n funksie gehad, 'n Legends funksie of iets. Ja, dis 'n 30 jaar celebration wat hulle deel maak van die hele ding. Ja, dit is reg ja, ons en Ricardo, ons korrespondent daar in die Strydbaai,
manne doen goeie werk, ons sit, die manne doen goeie werk. Ja nee, ek wil eintlik vir Strysbybel as 'n plom en dit is miskien 'n voorbeeld wat baie van die ander klubs kan vat. En self die streek, die groot uitdag. Want die groot uitdag kom ook op 'n stadium tot 'n stop. En dit as 'n 2 weke wat hulle nie speel. Ja. Miskien kan hulle ook besluit okay, ons sien sommer daai tyd as 'n bietjie om 'n bietjie te gel met die familiedag. En al speel jy nie die dag sport nie, man kom net in braai en geniet jou net, maar nou nie soos jy nou sê by Rabbi Hy het gebeur. En nadat die manne gebraai het, dan jy dat jaggen in mekaar. Hoor beter hierdie pad af. Dit is die pad nie nou by. Ja, maar dit is klubs in die boks bedink. Veral die stryk uitdaag in jou waar die wedstryde baie vroeg begin het en vroeg ophou om aan die einde van die dag die spelers besig te hou. Ja, ons het en die manne sê kyk, daai een pad wat daar weet is dat Jakob met 'n draai. Dis sê die manne hoe reg die. Sien nou. Die manne is dit. Ja, die manne, daar is nog van om die draai op. Nee, die manne ons sommer stry. Oh, ja my. Hoe die manne so gekom? Ek weet jy ons sit man, ons wil vir definitief betrou weer. Het lyk my ons het gestoop dan kom sit. Dan lyk dit met 'n draai kan dit sal. Hulle sê hulle seker 'n ref op heel vroeg. Dit kan nie wees nie. Kan ek meneer. Gooi. Die tweede man skiet regter. Hy was ook daar. Oh. Wat het nou? Hy maar net daar van die ooste. Dit is wel lekker gegaan. Hoe dat dik gegaan ons het dit dik gegaan. Maar kan sê bietjie ek was 'n bietjie die naweek op Hermanus. En daarso het die Boland dames het gespeel teen die Border Ladies. Baie goeie wedstryd. Maar voordat ek oor daai wedstryd praat, wil ek net vir die vroue spanne wat daar was en die afrigters en die moeite wat Boland doen om vroue rugby aan die gang te kry. Ek wil vir Boland applaus hierso. Daar was heelwat spanne wat daar was en ek moet iemand uitsonder ook, Nico. Daarso van Bredasdorp tot Nico, jy doen baie goeie werk. By elke keer as ek nog vroue gesien het, dan het ek jou gesien. En die effort en die moeite wat jy insit om daai jong dames op 'n level te kry, dit vat nog eens baie, want tradisioneel as dit 'n speel vrouens mos nie rugby nie. En dis 'n nuwe baby hierso. Maar ek dink hulle doen baie goeie werk. Ja, dan die wedstryd, die ladies, die Sanlam Boland dames klop vir die Border Ladies daarso 2012. Maar weet jy, ja, ek sê vir jou, hy vrouens kan skrim jong van Boland. Ja, hulle vrommel daai arm is Border Bulldogs op meneer. En jy weet, dis nie pap in klein vrouens wat daar skrim van Border nie. Dis groot vrouens, verstaan jy. En maar die skrimkrag van Boland, die dames was net een te veel. Nee, hulle het vir my geweldig, hulle het my baie impress. Maar dan moet ek vir hulle 'n bietjie iets wat ek 'n bietjie teleurgestel is, verstaan, is dat met baie balbesit in die eerste helfte en die wind in hulle blaaie. En hulle moes eintlik al die wedstryd weggevat in die eerste helfte van die Border Ladies af. En dit het veroorsaak dat die resultate was baie close. En dit het veroorsaak dat die ladies van Border vir hulle in die tweede helfte geweldige opdraande gegee het. Onderdruk is hulle. Hulle onderdruk is, want toe speel hulle met die wind agter hulle. En hulle het eintlik meeste van die spel het hulle eintlik oorheers gestaan en gespeel. Maar baie geluk aan Thomas, dit is ook 'n ander persoon vir wie ons ook in die Boland groot waardering moet hê. Hy doen baie goeie werk met die dames daarso van Boland. En hulle het die knop gehad 2012. Ek dink die Boland
juist omdat hulle agter vir hulle so 'n mooi platform skep in die vaste fasette, dink ek dis waar hulle krag lê. Ja, en jy moet onthou, ek het met Thomas gepraat voor die tyd. Ek dink hulle het 'n paar beserings en van hulle ski players, nee, is by die Bokke. Oh, okay. So hulle self was nie op volle sterkte nie. Ek kan eintlik sê hulle het 'n B-span eintlik ingestuur. En dis nie teenstaande moet ek sê hy kom doen baie goeie werk daarso. En weer eens baie geluk aan die Boland dames, Sanlam Boland dames vir 'n pypoorwinning. En ek het nou juist in die week gelees die dames en die Cavaliers, hulle is nog in die rand vir 'n moontlike uitspeel in van die semis hierdie jaar, later van jaar. Nee, die meisies doen ook baie goed. Ek dink hulle het groot tellings al opgesit teen gevestigde spanne. Ja. Coach Aidan, die groot uitdaging hier hierdie naweek op niks plaasgevind nie. Maar ek verstaan môre gaan dit koek in die bos. Ja, maar ek wil nie julle kyk, ek het gedink ek wil hom vat weer eens daar van die Parkstraat af. Okay, dus wil 'n bietjie weer op Parkstraat gesels. Parkstraat kry sy tweede wedstryd. Die gevaarlike verlies. Ja nee, kyk, ek was op 'n half verlies op sê. Dit is nou nie Parkstraat as 'n ander straat. Ek weet nie wie hulle op Dansdorp ken nie, maar Parkstraat soos 'n omklode brein al het gesê. Hy gaan vir jou njaga. No, ek kan nou altyd vir julle sê, Dansdorp Rangers gaan vir julle njaga. Want hy verstaan hulle speel hulle nuwe treie. Dis die oorspronklike Rangers stryd. Dis korrek. En die broek. Yes sir. So julle sal so 'n môre gaan die Boland die ware tiere sien. En dan gaan hulle verstaan hoekom hulle nie die perde genoem word, hulle het hulle perd vir die bors, om hulle die tiere genoem word. Yes. Want môre speel by Dansdorp Rangers soos ek verneem in hulle aanvanklike klere met die regte kleurskakering en die wit broekies, die gekweste tiere. So ek kry vir Verliesdorp, maar jammer. En jy weet Verliesdorp, hulle baken mos op Safkol. Dis korrek. Safkol maak ons al die spanne, maak Safkol mos sag. En dan kry hulle wat die manne. Dan kry hulle die manne. Nou daar is nie Safkol gewees verstaan jy wat nou vir die tiere sag gemaak het nie. Daar was niks gewees. So ek sê nou vir julle, eintlik wag vir julle daarso in Denver. As al by Werner. Hy sê, dis 'n klein skooltjie. Hy worry nie van wat verlies nog by hy wag vir Werner. Yes. Hy sal heel besig met Werner. Omsit die volgende wedstryd is in die Sandpit. Ja, wie sal Wilskut ontvang vir Pastor Derek? Ag nee, wat hy gaan sommer 'n hok in die park wees. Alvisa, al wat ek vir jou sê, gee pastoor ordentlike pak. Pastoor, ek was hierdie week gesien ek. Ja, pastoor, dit wat ons goed kanse. Die man is daar so albei met 'n vuurwapen rond. Dis korrek. Ja, hy sê hy kom nie daar na ding toe. Ja, ek sê hy skiet teken. Hy sê hy kom met 'n laggie. Dis hoe hy vir Elvisa die naweek gaan aanvat. Dan Elvisa. Hy kom sommer Clement toe skiet. Maar nou sien ek Elvisa in die week het hulle vir hom 'n ander pos gesit. Toe sit hulle daar so by die meer, aan die Clement. Daar waar die rivier in die mes. Toe sê hulle daar eindig. Rivier sal eindig. So ja, ek dink is môre vas daar op die Sandpit. Ek is eerlik, maar ek dink die pastoor met al sy vuurwapen en sy ganskote en goed. Ek dink hy gaan dit maak daar so op die Sandpit. Nee, dit lyk na 'n goeie wedstryd wat daar gaan gebeur en dan is ons 'n bietjie onbeweeg. By die huis tweede week agter mekaar Botlafire. Hulle speel Black Lions. Ag nee, wat? Die manne van baie geluk ja, Azani. Baie geluk op 'n oorwinning. Ek weet dit gaan nie môre gesê word is Robla nie. Môre wen jy eerlik. Môre wen jy eerlik aan vir Black Lions. Ja, baie geluk by voorbaat. By voorbaat ja. Dan natuurlik weer by die huis
is die manne van die canola manne, Kellys. Hulle speel Genadendal-tyd. Ai, Hulle speel Genadendal-tyd. Ons sit verlede week. Voor verlede week. ek nou hiervan sê Ek kom ek sê voor verlede week. Toe druk Genadendal die 1-3 na die ander op Firepark. Toe lekker die manne is moeilik. Coach, ek wil nou nie jou babbel blaas. Maar toe draai hulle. Ja, coach, Toe speel Botla huis toe. So ek weet nie of hulle dieselfde tweede helfte momentum gaan hê hier op Canola Park hier ons. coach, ek wil nou nie jou babbel blaas nie. Ek sien jy het 'n geel kom Maar- daar voor jou. Yes. Ja. Geel is mos canola. Yes, en die rooi is mos genaal. Nee. Rooi swart. Dis rooi ja, is kanaal. Genaal. Maar nou as jy die rooi sien, so gaan die canola manne vir genaal bloedbek gee môre. Jy kan dit, ek kan nie sien. Ek kan nie sien. Hoe Torra se manne gaat vas van die Genadendal. Ons het Torra oefen al heel week, is een goeie. Ja nee, kyk, daai is 'n eister jong. Daai man gooi nie missie. Hulle sê Torra's deesdae is soos goeie ou brandewyn. Hy raak net beter Yes. en beter. En die skop wat hy jou gee. Daar is nie nog een. Ja, maar ek verstaan Torra, hy oefen sy skoppe op nou, weet ek nie, of hy daai crucial skop miskien wil aanvat. As dit miskien 'n 50-50 gelyk is, verstaan jy? Nee, kyk Torra kom nie met 'n laggie. Ek weet nie omsit. En dan natuurlik, kom ons vat dit bos toe, mama. In die bos, Safkool speel Houston by die huis om sit. Ek is eintlik bang om te Daai game is so belangrik vir Houston, soos môre die hele dag. ja, dis hoekom ek eintlik versigtig wil wees, verstaan. Nie dat ek bang is vir Burner, ek is nie met jou bang nie, jong. Regtig, ek sal sommer sê, as dit so is, maar ek is baie eerlik vanaand. Houston, ek is 'n groot Safkool man, ek sien ek het groen ook aan. Yes? Maar vir Houston het ek die grootste respek. Ek sien net sommer bloeiem vanaand aan. Maar okay, is alright, ons vergewe jou maar want jy weet nie wat jy doen nie. Ek's 'n undercover Safkool man. Ja. Nou met alle respek gesê, ek sê vir jou coach, moenie vir Houston onderskat nie. So ek dink dit is die wedstryd vir die naweek. Dit Safkool het verlede week, nie verlede week, die voor verlede week nadat hulle uit hulle skorsing het gekom, het vir Calhoun 'n goeie pakke gegee op Canola Park. Ek weet Safkool het die skiet goed om vir Houston te klop. Maar ek sê weer, dit gaan nie maklik wees nie. Juist omdat Houston met die rug teen die muur is en hulle wil iets bewys. Korrek. En die ander ding is ook, daai veld van Houston al die jare, hy speel swaar. So daar wag 'n titaniese stryd in die bos. Môre in Houston. Ja, en die ander ding is dit, verstaan jy, ek sal 'n bietjie, as ek nou Houston is, dan vat ek 'n bietjie vir Safkool sielkundig in. Jy weet, hulle sit met 'n baie swaar straf. Ek sal 'n bietjie in hy voorspeler se kop ingaan. Verstaan? As ek nou vir Houston se ouens goeie raad wil gee, ek sê nie hulle moet nou genietsig wees in vir Safkool se ouens uit te af te staan deur hulle te slaan nie, dis wat ek sê nie. Maar daar is mos 'n manier om ouens uit te lok, verstaan jy? Want jy weet, dis nog as iets wat vir my bekommerd op die stadion van Safkool. Ek het dit gesien in die Caledon wedstryd. Daai aggressie by die voorspelers was nie daar nie. So dit is so vir my asof Safkool 'n bietjie teruggehol is, 'n bietjie bang, verstaan jy, hulle reageer te oor en in die heat of the moment, verstaan jy, gebeur daai ding en dat's hulle gone. Because why? Jy weet tog self, hulle het 'n bitter, hulle het 'n opgeskorre vonnis. Ek sê meneer, ek het dan met baie misdadigers gepraat. Daar sê hulle meneer, jy gee my enige direkte straf, maar nie 'n opgeskorre vonnis. Dis die swaarste straf wat jy vir my kan oplê. Want jy kan eintlik basies niks doen nie, want gly jy, dan lê jy. As ons dit sê, daai ding wat hang. En daai ding man op oor die man se kop. Hy hang en as jy 'n lekker ding, maar so sê kom kan sê om sit.
Die liedjie sê ons sal nie worry nie. Ons sal nie worry nie. 'n Saffies up. Ja, coach, nee, ons wil regtig vir die spanne geluk sê vanmôre, voorspoed en laat rugby aan die einde van die dag sien. Korrek, ja. So ja, met dit het ons aan die einde gekom van ons program. Van my kant af, goeienaand. Ja, en môre se wedstryde. Wie wen? Wie verloor? Dit is wat dit is. En coach, hy sê